Wat is fout? Ek het gekom so gou kom. Wat gaan aan? Carol het gesê dis dringend. Ek sal die operasie laat doen. Is dit oor wat ek vroeër vandag gesê het? Of course is dit. Ek kan sien 'n beteken vir pa alles. So as daar kans is dat ek weer 'n normale lewe kan hê, moet ek dit vat. Ek het niks gesê het nie. Jy besef die kans is skraal. En dis 'n risiko wat ek sal vat. Dit is die eerste keer in baie lank wat ek voel ek wil weer die son sien opkom. Dit op my vel voel. Maybe sal ek ewen eendag saam met pa na jou fancy nuwe huis toe kan gaan.